Vandag is donderdag, die 15de Julie 2021. Dis Lucas Swart van Swartberg Intelligence Support Service en het lyk asof ons staking effens na 'n kant te begin gaan. Ons het van maandag, dinsdag, woensdag die lelikste plundering in hierdie land gesien. 'n Aanslag wat eintlik gedryf was tussen twee politieke faksies binne die ANC, wat ons seker kan noem die Zuma faksie en die Cyril faksie. Zuma se faksie wou White Monopoly Capital teiken en hulle het al hierdie groot maatskappye wat verbind word aan internasionale maatskappye is geteiken en geplunder op groot skaal. Binne die Zuma faksie was die plan aanvanklik geweest om nie blankes aan te val nie, maar soos wat hulle momentum opgetel het en momentum opgebou het, het hulle moed gekry en begin 'n aanmoedigings maak om ook Indiërs en blankes aan te val. Die polisie het 'n baie goeie rol gespeel. Die polisie het die eerste dag al by 90% van die agitators geïdentifiseer en begin met arrestasies wat baie suksesvol was. Die polisie het groot skade en groot hartseer voorkom, goed wat ons nie eers in die media gesien het of van weet nie, wat baie geluk, ons moet sê, geluk aan die polisie, het was baie goeie werk. Maar uit hierdie hartseer en uit hierdie groot gemors, wat ons seker vir 'n hele ruk nog gaan voel, die nagevolge van, het daar iets goeds gebeur. Twee goed het gebeur. Die ou gesegde wat sê, die vyand van my vyand is my vriend, het duidelik geword. Die taxiverenigings het besluit, hulle kan nie toelaat dat die ekonomie so gebreek word nie, want hulle gaan ekonomiese skade ly, en hulle het saam met gemeenskappe begin staan. Gemeenskappe, wit, swart en Indiër, het saamgestaan en hulle areas begin afblok en toegang vir die plunderaars ontneem. Roelof Gous het vir ons 'n netjiese kaart saamgestel, sodat ons kon kyk die 12de, die 13de en die 14de, ons sal vanaand seker kyk hoe lyk dit na die 15de, om te sien hoe die strategiese aanslag van die Zuma faksie ontwikkel. As ons na die kaart kyk hoe dit maandag gelyk het. Maandag was dit redelik wild in Gauteng, Mpumalanga Oos en dan sentraal Mpumalanga, Natal was chaos. Oos-Kaap was daar ook redelik aktiwiteite en dan in die Wes-Kaap en ook in die Vrystaat 2 insidente, by Harry Smit en nog naby die brand dink ek. Dinsdag gaan dit beter in Pretoria. Die gemeenskapveiligheidseenheid in die ooste van Mpumalanga het Mpumalanga onder beheer. Daar is nog een protesaksie. Middelburg is nog redelik stil en die gemeenskappe in Natal, die Indiërs, die Wittes en die Swartes staan saam, druk die plunderaars uit hulle area uit, ontneem hulle toegang na die areas toe en daar vind nog twee insidente in Pietermaritzburg plaas. 'n Mall en 'n pakhuis word geplunder en dan natuurlik by die hawens word die pakhuise en die containers word ook geplunder. Vandag 1 af in Port Elizabeth besluit die taxivereniging, hulle gaan nie dit toelaat nie, dreig die plunderaars dat as hulle enige plek skade maak, dan gaan die taxivereniging hulle pak slaag gee. So in die Oos-Kaap, Kokstad gemeenskap trek saam, ontneem die plunderaars toegang en daar vind toe nou nog 'n insident plaas by Lusikisiki. Dis Dinsdag die 13de. Die 14de Julie. Die 14de Julie sien ons nog insidente in die Kaap. Niks word geplunder nie. Ons kry hotspots waar hulle paaie toemaak, maar geen plundering nie. Pietermaritzburg skoon, die gemeenskappe van Pietermaritzburg geskoon. Durban se gemeenskappe suksesvol om die plunderheid te stop, nie dat veel oor was nie. En ons kry net hotspots nog wat oor is. Mpumalanga vind daar nog 'n paar hotspots plaas, maar die gemeenskapveiligheidseenheid in Mpumalanga is baie suksesvol en in Gauteng druk die plunderaars verder suid. Nigel vereniging word bedreig en die taxiverenigings van Nigel vereniging sê, ons staan saam met die gemeenskappe, Indiër, wit en swart gemeenskap plus die taxiverenigings ontneem die plunderaars die geleentheid om verder te plunder. Dis die 14de. Vandag is die 15de. Met die groot suksesse van die polisie om die agitators
te elimineer, uithaal uit hulle beddens uit, waar hulle lekker geslaap het, gedink het hulle het groot sukses, moet ons die polisie baie geluk wens. Van die begin af het die polisie geskat het, gaan hulle 8 tot 10 dae neem om hierdie plundery onder beheer te kry, maar ek het 'n vermoede hulle gaan dit vinniger reg kry. Baie positiewe goed het gebeur. Soweto het die gematigde gemeenskap vasgestrap en gesê vandag, die 15de, draai hulle Soweto terug en stabiliseer hulle Soweto. Ons is op die punt waar ons al reeds sê, kom ons kyk na lesse geleer. En Swartberg begin met die eerste videoetjie seker oor lesse geleer, net om die kern saam te vat. Hoekom het ons so pak slaag gekry? Wat kan ons doen om het vorentoe te voorkom en hoe kan ons verbeter? Ek dink dis die 3 goed waarna ons moet kyk. Wat kan ons doen om het te voorkom? Ek dink wat nou gebeur het in hierdie tyd, die goeie ding wat gebeur het, is dat Indiër, wit en swart gemeenskappe 'n eenheid begin vorm het om hulle gemeenskap te beveilig. In die middelklas gemeenskappe waar hulle min of meer gesentreer is, maar dieselfde het in die swart woongebiede gebeur. In die swart woongebiede het die gematigde swart mense ook begin besef, hulle moet saam staan om te verdedig dit wat hulle het. Want dit is nie net jou besittings nie, dit is ook jou werk, dit is jou vermoë om kos en brandstof in die hande te kry in die toekoms. En wat kan ons doen om dit te voorkom? Ons is bevoorreg dat dit nou vandag met ons gebeur het. Dit is baie sleg dat dit gebeur het. Maar die lesse wat ons geleer het, het ons nou vandag alles wat ons nodig het om te weet hoe om dit in die toekoms te voorkom. Goed, die goeie goed wat gebeur het. Gemeenskap het begin saam staan. En wat duidelik geword het, is dat die aanslag is nie 'n wit swart aanslag nie. So wat die Suidlanders betref, julle nag van die lang messe is nou verby. Dis verby. Dit gaan nie verder gebeur nie. Gemeenskappe gaan van nou af saam staan. Die gemeenskapveiligheidseenheid se suksesse wat hy gehad het in 'n warm deel van die land, is 'n bewys dat die struktuur, alhoewel hy nog baie jong gevestig was, ek dink was 2 weke wat hy daar gevestig is, so suksesvol is, dat alle buurtwagte, alle burgerlike organisasies en alle soort van burgerlike weerstandsorganisasies soos die AWB en die Boerelegioen en daai manne, kan inval by die GVE sonder om hulle naam of identiteit te verloor. Want die GVE gee van ons 'n struktuur, 'n gesinkroniseerde struktuur waarvolgens 'n gemeenskap kan opereer, en dit gee ook vir ons 'n nood en ramp vermoë om dit te bestuur. So ek gaan met generaal De Vries praat later vandag, sodat hy op Telegram vir ons 'n skakel sit hoe gemeenskappe kan inskakel waar hulle die inligting kan kry om hulle operasionele beplannings volgende keer volgens een gesinkroniseerde manier te implementeer. Dit gaan ons, dis daai gesegde van eendrag maak mag. En Suid-Afrika gaan saam staan in hierdie saak. En as ons dit nou reg doen, gaan dit in die toekoms nie meer gebeur nie. Wat was sleg? Ek dink die slegste ding wat gebeur het, is 2 goed. Eerstens, ons inligting. Gemeenskapsorganisasies se inligting van die bedreiging wat ontwikkel en wat gaan toeslaan, sodat hulle nie voor die tyd voorbereid was nie. Dit was 'n probleem. Die tweede ding was kommunikasie. Behalwe dat die gemeenskapsorganisasie nie goeie kommunikasie gehad het nie, was daar in areas waar daar goeie kommunikasie was, selfoontorings wat dood gegaan het, en radiotorings wat deurgeestasies is, wat omgeval is. So ons moet kyk na ons radiofrekwensies, sodat ons by torings kan verbywerk, en dan moet ons kyk na ons kommunikasie, miskien meer begin kyk na satellietkommunikasie vir ons selfone, as wat ons op vaste torings konsentreer. So as ons 'n gesinkroniseerde stelsel het waar volgens ons werk, wat ook ingestel is vir nood en ramp, en ons kommunikasie is in plek, en ons gemeenskappe is in plek, kan hierdie goed in die toekoms nie verder gebeur nie. Ons gaan dalk nog 'n paar dae van plundery en pogings van plundery sien. Veiligheidsmagte het geskat, dit gaan 8 tot 10 dae vat voordat hulle dit onder beheer het. Op die manier wat hulle op hierdie stadium werk, dink ek gaan dit dalk vinniger gebeur. Ons wil hulle baie gelukwens daarmee, en ek dink een van die lesse wat die veiligheidsgemeenskap ook geleer het, van die staat, is dat hulle die gemeenskappe, die plaaslike gemeenskappe, op 'n manier beter toegang sal gee, om ook inligting te kry van die staat af, en dan ook van die gemeenskappe af inligting te kry na die staat toe. So die gemeenskapveiligheidseenhede gaan daai ding onderhandel met die staat, om daai inligtingsvermoë aan gemeenskappe te gee.
So dit is bitter belangrik. Nou, luister wat ek vir julle sê. Wat nou gebeur het, gaan weer gebeur. En dit is bitter belangrik dat ons nou hierdie goed in plek kry, sodat ons die gemeenskap waar ons bly, kan beveilig. Ek het gisterand na hartseer boodskap van 'n keyboard warrior in Pietermaritzburg geluister, waar hy sê ons het nie kos nie, ons het nie brandstof nie, ons wit, swart en Indiërs staan nou saam in ons patrolleer die area en ons hou die plunderaars uit die dorp uit. Maar ons het hulp nodig. Ons het nie wapens nie, ons het nie kos nie. Luister, die probleem is dit. Wanneer dit weer in Suid-Afrika gaan gebeur, gaan dit op so groot skaal gebeur, dat geen gemeenskap kan 'n ander gemeenskap help nie. Selfs toe hy sy noodboodskap uitstuur gister, die 13de, om te sê, kom help ons, was elke gemeenskap in hierdie land op 'n paratheidsgrondslag geplaas, want hy was blind, nie geweet, word hy geteiken of word hy nie geteiken nie. En niemand kon bekostig om sy posisie te verlaat, om Pietermaritzburg te ry, om Pietermaritzburg te gaan help nie. Dis waarvoor die gemeenskap veiligheidseenhede daar is. Dit is sodat elke gemeenskap die kennis kan kry om homself te beveilig. Want wanneer dit weer gebeur, gaan niemand jou gaan help. Maar hoe vinniger ons daai netwerke nou op die grond kry, hoe vinniger hou ons toegangsroetes tussen die platteland en die stede oop, want onthou, die swart mense is net so bedreig soos wat jy is. Dis nie 'n bit swart ding nie. Dis radikales in die witkant wat sê, wara, swart mense is die vyand. Dis nie so nie. En as radikale mense in die swart kant wat sê die Indiërs en wit mense is die vyand, en dis nie so nie. Die meerderheid van hierdie landse bevolking is ons goedgesind, is vredig goedgesind, en sien jou nie as 'n bedreiging nie. So, skakel in by hierdie sisteme, en sorg dat dit in jou gemeenskap nie weer gebeur nie. In Pietermaritzburg, jammer dat dit met julle gebeur het. Daar is hulp op pad in die vorm van kos en water en brandstof, en wees rustig. Bodagi, black people, Mina, I'm gonna call it for what it is. I'm not gonna mince my words. What you are doing is kak. Lento niyenzayo, it is kak. Amasimba, kukunya okunikwenzayo. This thing of going around, burning places, destroying businesses, the same businesses where your families are employed. It's kak. Amasimba. The very same Julius Malema, Dudu Zuma, Duduzane Zuma, who are telling you what to do, have enough food to last them for the next 3 months, have enough money to last them for the next 20 years. Where now you are being used and abused, being told what to do. Children are busy recording videos and distributing them, thanking you for standing up for their father. When are you going to stand up for your own family and stop this kak that you are doing? Amasimba lanwenzai. Let's call it for what it is. Let us not mince our words. Ni busy namasimba. And what is going to happen is that in the next couple of months, when these businesses are trying to rebuild, your own families are going to be sitting at home without an income for months. Where is Duduzane going to be? And Dudu, and Julius Malema, and Sigi Mazwai? Stop it with the kak. You are big and ugly enough to know that what you are doing is not going to sustain you even for a month. Stop with the kak. What is wrong with you? There was a student loan for kids to go to school. There was a credit card that the bank issued you a credit card for. There was building your home or renovating your home or building a home in the rural areas where your families lived. There was overseas holidays. This is how you build a fucking economy. So, politicians, where are you now? Quiet now, huh? Nothing to say now, huh? And all you do is you call conferences and you talk about the economy and people who are dying. This is the impact of your stupidity over the past 26 years. You did this. Because if you had built a country that was inclusive with an economy that was growing, we could have survived this shit. But you guys were too busy making sure that you're eating at the trough, making sure that your pockets aligned, making sure that your deals made sense, making sure that you build yourself your homesteads. That's what you guys were busy doing.
And for the Neanderthals on the other side of the debate, on the opposition side, you were too busy trying to earn votes. So excuse me, when for the first time ever in my social media I make the words, fuck you. This is the impact. This is the impact. Taxi guys from the Taxi Association who have joined in hands. Our Pakistani blues, businesses, they are getting on board. We are only on for all the men. The thing, what is happening here is we cannot allow our supply to be cut. Man is going to stand up. We're going to protect our economy. Firstly, no looting. We have people who live with a tin fish and bread a day. What's going to happen to them when Niger is shut down? Let's safeguard our supply. Let's safeguard our supply in Niger. Men out there who lives in Niger and El Rapak and Tuduza, I ask you to come out. Let's safeguard our economy. Our children is going to suffer if we allow this. If it means we must fight for what is right, we'll fight for what is right, man. Please, we are here. So ek het net hierdie stukkie ingesit om vir julle wit mense te wys. Ons is nie alleen nie. Dis nie net ons wat so voel nie. Dis nie net die Indiërs wat so voel nie. Die swart mense voel dieselfde. Ons is nie alleen nie. Ons moet net by mekaar kom. Dis die geheim. Dankie.